Welkom by Glam Guru. Cindy McMillan het altyd koppe laat draai, maar vir 'n baie lang tyd het geen koppe na rigting gedraai nie. Dalk voel sy val, omdat sy dalk opgegee het om te probeer sprankel. Cindy, hierdie is nou die huis van 'n huishen. Ek kan sien jy het baie tyd en liefde in jou huis spandeer. Wel, as 'n mens ma is, spandeer jy al jou geld in jou huis en jou kinders en jy verwaarloos jouself dan 'n bietjie in mate, want jy probeer jou huis vir jou familie rustig maak en want dis die plek waartoe jy altyd kom as jy van die werk afkom en dis vir 'n plek waar jy moet rustig wees. Hoorie, as ek so rustige huis gehad het, het ek nooit hier uitgekom nie. Wel, ons hou van die buitelewe. Ons hou daarvan om te stap en dingetjies te gaan doen. As jy kind het, hulle hou jou besig, so om 'n kind binne 'n huis te hou, maak hulle mal. So, op die ou einde moet jy bietjie uitkom, jy moet gesond wees, jy moet gaan stap, jy moet dinge gaan doen, en dit is wat ons saam geniet. Hoor jy, jy is vir my 'n baie striking vrou, om nou die Engelse woord te gebruik. Maar hoekom dink jy het jy 'n makeover nodig? Want ek het altyd as ek in plekke ingestap het, het ek altyd die koppe laat draai. Maar dis wat nie meer gebeur nie. Wel, soos ek nou na jou luister en nou na jou kyk, het ek al 'n klinkklare idee presies hoe jy gaan lyk as ek met jou klaar is. En ek dink jy gaan teleurgesteld wees nie. Glad nie, ek hoop nie so nie. Nee, ek glad nie, soos wat ek al almal gesien het, glad nie. As jy nie self 'n liggie aanskakel nie, gaan daar geen vonke in jou lewe of jou voorkomspad nie. Cindy het meer as 'n liggie nodig. Sy het 'n Glam Guru reddingsboog nodig.